Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by vandag se uitsending. Die erediens op 27 Junie 2021. Mag die Here gee dat ons in hierdie ontmoeting sy aangesig sal sien. Vooral as ons mekaar daaraan herinner. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat vir altyd getrou bly en nooit die werk van sy hande kan laat vaar nie. Amen. Dit is ook hy wat ons groet met sy genade, sy barmhartigheid en sy vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Verlosser. Ons antwoord hierop met 'n lofsang. Lied 367. Nadat ons die Here se lof besing het, buig ons ook voor die Here in skuldbelydenis en ons bely dat ons sondaars is met lied 233. Skuld voor u begin,
soek weer om u sien. Ek is laat voor my veilig. Laat my geloof om vrug te dra. Soos wat u van verlostes vra. Ons besef elke keer in die erediens hoe groot God se genade is. En tog kan ons dit nie werklik ten volle besef nie. Dat hy al ons skuld op hom geneem het. Hy ons verlosser geword het en aan 'n kruishout vir al ons skuld betaal het. Kom ons sing oor ons verlosser. Lied 219 daarvan albei die verse. Vrygespreekte mense bely hulle geloof. Dit wat God in hulle harte geplant, gestort het. Kom ons sê dit saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges,
die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Die Here stuur ons ook terug die lewe in huis toe. Na ons erediens gehou het om te gaan lewe tot sy eer, vrugte te dra, soos wat ons net nou gesing het. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag, en jou naaste soos jouself. Kom ons bid nou saam. Here ons Vader, ons dank U dat ons vandag in die erediens saam met mekaar kan aanbid, kan buig voor U grootheid en U goedheid, U liefde en U trou, dat ons oor en oor kan hoor dat U beloof het dat U ons nooit sal vergeet nie, dat U ons nooit sal verlaat nie, dat U ons roep om op te kyk na U toe. Ons dankie dat ons dit ook in die erediens kan doen, saam met mekaar, en die eenheid as U kinders kan beleef en dit ook so met mekaar deel, dat ons vir mekaar kan sê, U sal nooit verander nie, U is gister en vandag en tot in ewigheid dieselfde. Ons dankie ook dat ons na ons naaste toe gestuur word, dat U ons dwing om ons naaste lief te hê soos onsself. Daarom dra ons mekaar se belange op die hart, mekaar se wel en wee, en bid ons vir mekaar, vra ons dat U tog vir ons sal beskerm, dat U ons sal oppas, vooral in 'n tyd waar daar min sekerhede oorgebly het. Ons vra dat U sal help dat hierdie virus wat ons nou weer voluit takel, dat hy tot 'n einde sal kan kom. Dat U ons sal help om die regte besluite te neem en die regte dinge te doen, sodat daar weer, wat gesondheid betref, vrede op aarde kan kom. Vrede in ons harte, vrede in ons gedagtes en ons gemoed. Ons dankie dat ons ook elke keer weer na U stem kan luister, as ons die Bybel oopmaak en U woorde van liefde en genade kan lees. U woorde wat ons aanspoor, U woorde wat ons dra. Doen dit asseblief ook vandag, wanneer ons lees en dit oordink en dit saamvat op ons pad vorentoe. Ons bid dit om Christus se ontwil. Amen. Ons het verlede Sondag stilgestaan by Deuteronomium 16 en gepraat oor die hittefees en wat dit beteken het, waarna daar in die boek Deuteronomium 'n hele klomp reëlings en planne bekend gemaak word. Reëlings byvoorbeeld vir 'n ordelike gemeenskap in Deuteronomium 22. Dan in Deuteronomium 23, maatskaplike en godsdienstige reëls. Deuteronomium 24, neem jou medemens in ag. En Deuteronomium 25, 'n gedeelte oor tree reg en billik op. En dan kom ons by Deuteronomium 26, wat vanoggend se teks is, die eerste opbrengs van die oes. Wanneer jy in die land kom wat die Here jou God aan jou gee as jou eiendom en jy dit in besit
neem en jy daarin woon, moet jy van elke oes wat jy insamel in die land wat jy die Here jou God aan jou gee, 'n deel vat en dit in 'n mandjie sit en daarmee na die plek toe gaan wat die Here jou God sal kies om sy naam daar te laat woon. Jy moet na die priester toe gaan wat in daardie tyd daar sal wees en vir hom sê, ek verklaar vandag voor die Here u God dat ek gekom het in die land wat die Here met 'n eed aan ons voorvaders beloof het om aan ons te gee. Dan moet die priester die mandjie by jou vat en dit neersit voor die altaar van die Here jou God. Jy moet dan in die teenwoordigheid van die Here jou God sê, my vader was 'n Arameer wat van plek tot plek getrek het. Hy het na Egipte toe gegaan en met min mense daar as vreemdeling gaan woon. Daar het hy 'n groot, sterk en talryke nasie geword. Die Egiptenare het ons sleg behandel. Hulle het ons verdruk en ons harde werk laat doen. Ons het na die Here ons God, die God van ons voorvaders, om hulp geroep en hy het ons gehoor. Hy het ons ellende en ons swaar kry raak gesien en gesien hoe ons verdruk word. Die Here het ons uit Egipte laat wegtrek deur magtige dade, kragtige groot dade wat vrees ingeboesem het, tekens en wonders. Hy het ons in hierdie plek gebring en hierdie land aan ons gegee, 'n land wat oorloop van melk en honing. Dit is die rede waarom ek nou die eerste opbrengs van die land wat deur die Here aan my gegee is, gebring het. Dan moet jy dit neersit in die teenwoordigheid van die Here jou God en hom aanbid. Jy moet al die goeie dinge geniet wat die Here jou God aan jou en jou huisgenote gee, jy en die leviete en die vreemdelinge wat by jou woon. Ons lees tot sover. Liewe broers en susters, ek deel graag 'n paar gedagtes oor die skrifgedeelte met u. Naas Botha, baie bekende rugbyspeler, het graag in onderhoude en later as kommentator gesê, aan die einde van die dag. Dit sê eintlik in die laaste plek, of sommer net laastens. Iemand wat 'n toespraak maak of bedankings doen, sê partykeer, laaste maar nie die minste nie. Dit lyk asof Deuteronomium 26 wil vra, wat kom eerste? Wat moet julle doen nog voordat julle enigiets anders doen? En in hierdie gedeelte gee Moses die Here se voorskrif aan die volk van wat hulle moet doen in die land wat die Here aan hulle gegee het. En die eerste, pak 'n mandjie vir die Here. In 'n ou Joodse geskrif, die Mishnah, word hierdie mandjie beskryf. Dit klink of die mandjie simbolies is van die een wat dit pak, sy hart. Dit wat in die mandjie gesit moet word, word nie noodwendig afgetel of geweeg nie. Dit word uitgesoek. Die beste vrugte en graan word in die mandjie uitgestal en feestelik versier. 'N mens sou dalk kon sê, soos 'n kersfeesmandjie, met versierde koekies, gekleurde linte en handgemaakte blomme. Dis 'n mandjie van die hart. Dis 'n herinneringsteken waarmee die gelowige na die tempel moes gaan. Verder is dit 'n mandjie wat kan praat. Die mandjie moet by die tempel vir die priester gegee word. Die mandjie kom ook saam met 'n verklaring. Ek verklaar dat dit die Here is wat my gehelp het om in hierdie land te kom woon. Dit is hy wat my gehelp het om 'n oes te kon maak, dat ek kan lewe onder sy genade,
Hy het getrou gebly aan sy belofte aan my voorvaders. Hierdie verklaring is 'n geloofsbelydenis. Dit wys weg van die mandjie af en selfs van die een wat die mandjie gebring het. Dit wys ook weg van die priester wat die mandjie in ontvangs geneem het. En dis soos die mandjie praat. Die mandjie sê, kyk daar, slaan jou oë op na die berge. In die Mishnah word aanbeveel dat die Leviete dan moet sing uit Psalm 30. Ek wil u lof verkondig, Here, want u het my gered, u het my hulpgeroep gehoor, u het my aan die lewe gehou. U toren duur net 'n oomblik, maar u goedheid duur lewenslank. Daarom sal ek sing tot eer van die Here. Ek sal nie stil bly nie. My Here, my God, vir altyd sal ek u loof. 'N mandjie wat kan lag en praat, wil die gelowige help om sy storie te vertel. Na die geloofsbelydenis kan die gelowige aan almal vertel waar hy vandaan kom, hoe sy pad geloop het en hoe die Here hom geseën het. Miskien kan ons die verhaal so vertel. Op die wysie van my vader was 'n musikant, 'n man van durf en daad, gesing op 'n marsritme met sekerheid. My vader was 'n swerwende arameer. Arameers was heidene wat nie voor God getel het nie. God het genade bewys en hom geroep om sy kind te wees. Ons het as vreemdelinge in 'n vreemde land gaan woon. In Egipte is ons sleg behandel. Ons is verdruk en moes baie hard werk. Ons het hard geroep na God. Hy het ons hulpgeroep gehoor en magtige dinge laat gebeur. Toe het hy ons deur sy groot krag uit Egipte laat trek. Hy het langs die pad tekens en wonders gedoen, dat ons kon weet, hy is by ons. In die woestyn het hy ons laat verlang na die land wat oorloop van melk en honing. Wat moes hulle doen met die mandjie? Sit jou mandjie in aanbidding voor die Here. Dit is die rede. Dit is die enigste rede vir die gawe van die opbrengs. Die Here. Hy is die enigste rede waarom daar 'n mandjie gebring moet word. Jy moet hom aanbid. Aanbidding? Is dit dieselfde as gebed? Ons lees in Psalm 103. Dat daar staan, vra na die Here, roep sy naam aan. Dawid se aanbiddingslied gaan oor die onverganklike liefde van God. En verder, gaan terug en geniet jou lewe. Dan staan daar geskrywe, dit kan verklaar word met as hierna. Nadat jy jou mandjie gepak en gebring en afgegee het, moet jy teruggaan en die lewe geniet. Jy moet alles wat God vir jou gegee het, geniet. Vers 11 verwys na die goeie dinge wat die Here aan sy kinders gee. Goeie dinge. Daar word gepraat van huis en huisgenote. Die familiekring is 'n gawe van die Here. Dis die eerste kring waarbinne ons die lewe moet geniet. Saam wees om die kombuistafel kan nie met iets beter vervang word nie. Geniet jou kinders, geniet jou familie, geniet jou vriende en kennisse. Geniet die mense met wie jy elke dag van jou lewe deel. Geniet die lewe. Geniet die lewe saam met die Leviete. Ons het laas Sondag gehoor dat hulle die groep mense was wat in die tempel gewerk het en van die almoese moes leef. Geniet die lewe saam met die kerkse mense. Jy is deel van 'n groep wat deur die Here uitgekies is om vir hom te leef op hierdie plek wat hy gekies het. Die gemeente
waarin jij is, het een geschiedenis wat getuig van Godse groot dade. Die gemeente het ook al deur die woestijn getrek, maar wordt hier God gelei om die land wat oorloop van melk en honing in gedachte te kan hou. Laaste, die mandjie maak die oë oop, aan die einde van die dag, soos Naas Botha sou gesê het. En laaste, maar nie die minste nie, soos ons baie keer hoor, die mandjie laat jou die vreemdelinge raak sien, hulle wat nie kan sien, dat God hulle vader wil wees nie. Laat hulle saam met jou geniet wat die Here vir jou gee. Maak hulle oë oop met jou story van geloof in die God, wie se liefde nooit opraak nie. Die Here help ons. Amen. Kom ons bid nou weer saam. Here, ons dank u vir u woord, en dat ons u stem helder en duidelik kan hoor, dat u nie by ons verbygaan nie, dat u ook deur ons woestyne met beloftes en tekens en wonders die lewe vir ons aangenaam en lekker maak, dat ons dit kan geniet, dat u ons oproep om u te dien met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en al ons krag, om ons mandjies te bring na u toe, dat het in ontvangs geneem kan word, dat het gesien kan word, dat die mandjies kan praat oor die hele wêreld en ook vreemdelinge aan u kan bind. Ons dankie dat u deur u gees binne in ons woon, ons vertroos, versterk en lei langs die regte paaie, net tot die eer van u naam, dat dit net oor u gaan, van begin tot einde. Dankie dat u by ons bly soos wat u beloof het, en ons lei. Seën ons asseblief, om Christus se ontwil. Amen. Ons slotsang en geloofsantwoord op die Here se woord is lied 599, daarvan al drie die verse. As hy weer kom, as hy weer kom, kom alleen sy kinders, al sy kinders wat in omgroep, kom by om te wees. Jouw wacht op die Heere, en ons zing tot sy Heere, hy kom weer veel zeker om ons te kom al. By die Vader, zodat allemaal wat in omgloed bij om kan wees. Jouw wacht op die Heere, en ons zing tot sy Heere, jy kom weer verzeker om ons te kom al. Hy is die weg en hy is die ware, zodat almal wat in omgloof verewig sal leef. Jou wacht op die Heere, en ons zing tot sy Heere, hy kom weer verzeker om ons te kom al. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe
in sy vrede. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van sy Gees bly met julle elkeen vir altyd. Oh.